Hierdie is skepende kunste vir die graad 8. Dit is maar net 'n ekstra praktiese herfstoneelstukkie vir die wat nog 'n bietjie sukkel met hom. As jy hom al reeds gedoen het, ek is baie trots op julle. Dit is regtig 'n lekker dingetjie om te doen. As jy sien jy sukkel met iets, jy doen try iets anderster totdat jy happy is met wat jy gemaak het. Nou, gaan deur hom gaan. Nou, eerstens is gaan kyk na 'n paar voorbeeldjies van herfstoneelskilderye. Nou, jy sal sien hier is ons oulike is selfs verskillende tegnieke hier ook gebruik. So, dis 'n oulike een, ek gaan hierdie tipe enetjie vol of hom min of meer gebruik. Onthou net, jy kan hom nie net so presies 'n kunswerk so gebruik nie, want anders is dit plagiaat. Jy moet 'n bietjie verander in hom om hom jou eie te maak. Hierso is ook waar jy die swart voor het, so ek gaan basies so tipe ietsiekie doen waar dit gemeng is. Selfs 'n oulike bruggetjie, nog 'n bruggetjie, 'n stoelietjie, so waar mensetjies kan loop. Dit is nogal baie oulike goedjies as jy gaan Google en 'n paar herfstoneel verf tegnieke kan ook hierso kan sien. OK, nou kom ons kyk gaga. Onthou ek sê weer of ek het dit hierso vir jou gewys, gebruik voorbeelde vir idees. OK, so jy gaan hom nie net so gebruik nie. Jy kan verskillende voorbeeldjies gaan kombineer, jy kan enetjie vat en hom net verander of jy kan goedjies bysit of wegvat. OK. So kom ons kyk gaan na die stappe. Eerstens moet jy jou eie idee kry. Gaan jy daai enetjie vat of gaan jy 'n ander enetjie verander of wat ook al. So kyk na voorbeelde. Dan gaan sit 'n bietjie buite en kry vars lug. Want jou brein moet lekker skoon wees en jy moet lekker die herfs eintlik self voel. En dan kyk jy bietjie om jou en kyk hoe die bome lyk en hoe die blare lê en hoe die blare gekleur is. Party bome is nog mooi groen, party het niks blare nie, party is rooi en oranje en geel. Kyk die kleure wat gebruik word. Dan maak jy oë toe. En dan luister jy 'n bietjie na wat om jou aangaan. As jy gelukkig is, gaan jy 'n voeltjie hoor fluit. Onthou, hulle vlieg mos weg van koue af, so hulle gaan na 'n lekker warm plekkie toe, maar daar is wel nog voeltjies wat hierso gebly het wat in hulle nesies is wat die koue nie so erg is voor nie. Dan luister jy of jy 'n beentjie kan hoor. Partykeer hoor jy sommer die straatklanke of mense in die agtergrond. Maar al hierdie goedjies gaan vir jou 'n effek skep van herfs. En soos wat jy so jou oë toe het en luister na alles, begin dink aan wat jy wil gaan maak. Wat wil jy teken? Wat wil jy verf? Onthou, hierso is jy moet half eintlik speel met verf om by jou kunswerk uit te kom. Nou, die volgende stap is jy gaan nou gaan en jy gaan vir jou 'n papier of 'n karton vat. En dan gaan jy wel met beplanning kan jy maar sommer lyntjies papier opvat, dit is nie doodsake nie en dan gaan beplan jy. Nou jy teken dan vir jou 'n paar prentjies. Jy moet ten minste 3 kan ingee. Jy kan meer ingee, maar nie minder as 3 nie. So dan begin jy dink aan idees wat jy wil gebruik. Dan sê jy, oeg, dit werk lekker. O nee, dit werk nie lekker nie. En dan verander jy dit. En dan, totdat jy happy is, en jy moet ten minste 3 idees hê. Jy kan dalk jou idee het wat jy van hou, en net opbou op hom. Op goedjies wegvat. En so 3 verskillendes het. Jy kan dan op daai idees 'n paar kleure oefen en uittoets, of jy kan 'n nuwe papier vat, al is dit lyntjies papier net om te oefen, want jy kan dan sien hoe werk die tegnieke wat juffrou Du Plessis vir jou gewys het, of jy kan selfs nuwe tegnieke oefen of idees wat jy al van tevore gehoor het en dit ook uittoets. Dit hoef nie spesifieke tegnieke te wees nie, dit kan enige verskillende tegnieke wees, soos verfspat, verfdruk met 'n drukkertjie of selfs met 'n stenseltjie. So is verskillende maniere hoe jy verf aanwend. Baie belangrik as jy jou kunswerk gaan maak, hy moet 'n fokuspunt hê. So daar moet 'n voorwerp wees in die kunswerk wat jou oog na toe gaan. Dan, hy moet kleurvol wees. Maar nou hierdie kleurvol beteken nie hy moet soos 'n reënboog wees nie. Dit moet soos 'n herfstoneel nog steeds lyk. So dan gebruik ons gewoonlik lekker warm kleure. Dit is jou gele, jou rooie, oranje en selfs aardse kleure, bruin, daai maroon of 'n donker bruin, rooi kleur,
Selfs swart kan jy ook insit. Wit is ook welkom. Wit is altyd deel van iets om mooi en lekker lig en helder te maak. Kies dan jou beste idee of jou idee wat jy nou van gaan gebruik en dan gaan teken jy hom vir my oor. Nou dan kan jy op 'n A4 werk, 'n gewone wit papier, en moet daarom nou net ten minste wit wees. Of jy kan 'n papboks vat, jy sal sien ek het 'n papboks gebruik en hom opgeknip en daarop gewerk. Dan teken jy hom net eers, sodat jy weet min of meer waar gaan wat wees. Dan gaan jy nou, en jy gaan nou jou tegnieke, wat jy eers gaan oefen het, want baie kere gaan jy sien, dit werk nie lekker nie, dit het ek self ook gesien, en dan weet jy om het te gaan verander, as jy by jou finale stukkie gaan uitkom. So jy kan enige tegnieke dan insit, so wat ek vir jou ook gesê, jy kan sponsie, jy kan watte, jy kan takkies, jou vingers en kwassies, jy kan een hamer, ek het sommer een gom gedruk, want ek het nie een hamer op die oomblik gehad nie, so enige iets wat jy so, verskillende maniere hoe jy verf op jou papier of karton kan sit, is een tegniek. Nou mens begin gewoonlik heel achter en dan bou mens op vorentoe. So jy begin by jou achtergrond en dan bou jy op. So dan gaan jy en jy smeer, jy druk en jy verf alles. En dan as dit klaar is en droog is, dan verf jy ekstra detail in. Moet nie te veel detail insit nie, want het moet nog steeds so lekker landskapsverwerige kunstwerkie wees. Onthou net, as jy dun papier gebruik, selfs met die karton, dat water maak dat jou papier op karton krul. So as jy te veel verf gaan opsit, gaan hy daai areas krul. So jy kan of een stukkie selotype vat en vastplak, of maskeerband, masking type vat en het plak, of selfs bykie prestiek achterop sit en vastplak op een areaakie, of selfs net papier A3 in die helft te vou, dan hou hy een bykie regheid in. En dan as het droog is, dan kyk jy of jy hom mooi kan plat druk met, jy kan selfs om een lappie bo oor sit en strijk, maar moet net pas op daarvoor, laat jy nou nie jou nieuwe lap of iets wat om hom te strijk nie, maar jy kan ook, as jy hom gaan opplak op 'n ander karton, gaan hy ook kan bietjie platter wees, maar hy hoef nie 100% plat te wees, pas op het, as hy opkrul, dat dit nie aan mekaar vast sit of so droog word nie. Ok, so nou onthou, hierdie kunstwerk wat jy maak, is net om die werk vir jou minder te maak as die skool gaan begin. Nou, as jy dit nou gaan doen, maak jy dat jy nie dit dan hoef te doen nie. Maar jy is welkom om dit weer te doen, en dan kan jy ook 'n nuwe enetjie maak, as jy nie happy is met die een wat jy nou doen. Jy hoef om dit nou te maak nie, want ons gaan dit in die klas doen. So, as 'n mens eintlik maar net nou speel met die verf en eksperimenteer, is dit ook reg. So, as jy nie verf het nie, dan is dit ook nie so erg nie. Ek gaan vir jou sodra die skool weer begin vir julle en julle kan in die klas sit, dan kan ek vir julle verf gee ook. My eie verf is in die klas, so ek moet self 'n plan gemaak het met dit. So onthou ook net, ons gaan nie dit nou merk nie. So eers as ons weer in die klasse is, dan gaan ons dit merk. Dan hierso is maar net ietsiekie vir die kunstliefhebbers, die wat hou van kuns. Of jy dit nou gaan maak, of jy dit nou verf, of jy nou gaan teken, of jy sing of dans, dit help jou om bietjie emosioneel te kan cope, as mens so kan sê. So in ander woorde wat ek vir jou sê is, maak jou kuns. Goed, ek gaan nou aan na 'n voorbeeld, die voorbeeld wat ek gedoen het. Dis soos wat jy dit kan doen en dit hou, en dan het jy die inligting wat jy dan klas toe gaan bring. So jy gaan eerstens vat, dis is nou my voorbeeld, jy gaan gaan en jy gaan kyk, en jy gaan beplanning hê. Beplanning tel op punte. Dit hoef nie altyd baie mooi te wees nie. So jy kan enige gewone A4 papier vat, met hierdie baie goeders opplak of teken of so, met beplanning kan jy lyntjies papier ook gebruik. Jy kan selfs een wit papier vat, en hierdie sê maar aan die een kant doen, en dan om agterop die ander gedeelte om net teken. So jy kan rug aan rug ook werk. Kyk, nou,
My voorbeeld, eerste stap wat jy moet doen, is jy moet gaan kyk na verskillende prente. So gaan kyk in koerante, gaan kyk in tydskrifte, hulle laai vir julle koerante af, of selfs met advertensies, of jy kan selfs op die rekenaar gaan kyk, en dan gaan kyk jy na verskillende voorbeeldjies van dit. Dan, dit wat jy wil gebruik, soos ek wil hierdie enetjie, en die type bomegoeders, en die kleur gebruik, en dit, het ek dan nou hierso op geplak. Kyk, dit hoef nie een collage te vorm nie, daar kan wit spasies tussenin wees, net so paar prentjies wat jy gaan gebruik in jou kunswerk. Dan, die tweede bladsy, of die agterkant van die ene. Gaan jy, en jy gaan doen jou kompositiebeplanning. Nou, kompositiebeplanning is om te kyk, waar gaan ek wat sit? So jy moet hier so ten minste 3 sketsiekies hê. So jy kan of 1 blaai vat en in 3 in deel en verskillendes doen, of jy kan 'n klomp gaan teken en dan net 3 kies plak. Jy kan meer as 3 gaan, maar nie minder as 3 nie. So is verskillende idees wat jy wil gebruik. So ek het begin met hierdie, en toe daar, ek het selfs op hom geskryf wat ek wil doen, en dan hier so is nou nog, maar net nog idees op die ouwe net ek gedink, ek gaan die enetjie verf. Ok. Dan, volgende stap is, gaan oefen tegnieke, voordat jy het op jou finale kunstwerk sit, want dan gaan jy kan sien hoe dit werk, want hoe meer jy dit doen, hoe makkeliker gaan het word. Nou die ene waar jy die gom en die verf gaan meng, nou jy sal sien hier dat ek soms so goedkoop crazy verf gaan koop, want my verf is in die klas, dan het ek ou houertjies gevat, en dan het ek hierdie mengsel ding gedoen, jy sal sien hier het ek die verf, of die verf, die water en die gom hier ingesit, die het ek dan gevat en gemeng. Nou die eerste wat ek gemaakt het, het ek met blauw gedoen, soos hierdie, en dan sal jy sien, het ek achtergekom met my oefenene, dit het baie vuil gelyk. So, ek gaan nie met my finale enetjie, of my kunstwerk ene, gaan ek nie die so baie kleure insit nie. So ek gaan meer net hierdie 3 kies insit en dan gaan ek hierdie blauw bietjie ligter maak en dan sekere gedeeltes wat nie die glasies sinne gekry het, gaan ek dan blauw net sommer so opgooi ook. So dit is ook die gooi gedeeltekie daar. So hierdie waar daar so baie kleure in is, het bietjie vuil gelyk, toe het ek dit nie so gedoen nie. Dan ook waar ek die gom gesmeer het, laat droog word het, verf die agtergrond en dan net bo oor liggies met 'n helderder kleur. Gewoonlik die agtergrond is donker en dan gaan jy met 'n ligte kleurtjie bo oor en dan die agterstes is jou donkerstes en dan die boonstes is jou ligstes. Die smeer ene het nou nie vir my baie lekker gewerk nie, so ek het gesien, hy werk nie vir my lekker nie, so ek het sommer met 'n kwassie ook gegaan en bietjie ekstra gedoen, en jy sal sien hier, so het ek hom bietjie verander, hy het nog steeds 'n bietjie van die smeer tegniek in, maar hy het maar ook die kwassie wat ek gebruik het. Dan die hamer tegniek, ek het nou nie hamer gehad nie, so ek het 'n gomse doppie gebruik, so ek het die verf so uit, op sommer met 'n kwassie op die karton gesit, en toe het ek gedruk en het so gekry. Nou, jy sal sien, hierso het ek gesien, die boompiekies is nou weer te veel toegewees, so toe het ek het maar net weer so gaan ver. Hierso het ek weer gom opgesit, laaste gedeelte, waar ek dan weer een keer hierdie tegniek gebruik het. Goed, so nou gaan ek, en ek gaan nou verder met my stappe, hierdie is waar ek net geoefen het met die hierdie verskillende tegnieke wat ek geoefen het. Nou, as ek die tegnieke geoefen het, en ek begin met my finaal. So ek het nou my kartonnetjie gevat, hierso is my karton, paboks karton, dan moet jy nou dit gaan teken. Okay. Nou, as jy mense kunstwerk maak, probeer mense dit op 'n derde lyn te teken. So jy het 'n prentjie wat jy wil teken, 'n fokuspunt, dan gaan kyk jy, jy deel jou papier in 3, so jy kan hom op hierdie lyntjie erin sit, of jy kan hom op hierdie lyntjie erin sit, of jy kan hom so in 3 in deel, jy kan hom hier erin op sit of daar. Of selfs waar die derde lyne kruis en die derde lyne kruis. So enige plekkie van 'n derde is nogal ideale manier om 'n prentjie op jou kunswerk te sit, jou fokusprent. Jy sal sien ek het hierdie derde lyn gebruik. En dan ook gaan kyk mens na jou horison en dit. Gewoonlik die horison sal min of meer daar wees of hier hang af hoeveel agtergrond jy het. Okay, so dan vat jy jou karton en jy gaan teken min of meer liggies jou
prentjie. So hier is my fokuspunt. Dis my vroukie wat die blaartjies gooi. Dis op die derde lyn daar. Horison het ek daar, dis op die derde lyn daar geteken. OK. Dan gaan kyk ek weer na die prentjies wat ek hierbo het om te gaan kyk na die kleure wat ek wil gebruik. Wat se tegnieke wat ek waar wil gebruik? Goed. So dan het ek daai pouring, pouring een gebruik. Ek het die glas gevat en ek het die kleure daarin gegooi. Ek het bietjie meer wit ook ingesit. Sit ek hom daarop, los hom so rukkie en dit ek hom opgetel en dan het ek ekstra blou gemaak en hier so gegooi en dan daai wat nog oor was, daar was bietjie rooi en dan het daar so bygegooi. So het ek het laat droog word. En jy sal sien dat dit sulke kolletjies gemaak soos wat die verf die karton laat krul het. Okay, dit gee hom net 'n bietjie ekstra karakter. Ek het ook gesien dat toe dit droog geword het, was het baie bruin of donker as gevolg van die karton. So toe het ek hierdie gedeelte van die karton net gaan wit verf sodat die voorkant bietjie meer gaan uitstaan ook. So is dan die wit verf. Dan bring ek nog tegnieke in. So ek het klaar die boring ingedoen, toe het ek die houtlijm opgesit vir die bome. Dit laat droog word en toe ek die smeer tegniek gaan probeer. Smeer tegniek het nie so baie lekker vir my gewerk nie, so ek het toe gegaan en net 'n bietjie met 'n kwassie nog kleure by gaan sit. En toe het ek begin die bome se agterdele ook in te sit. So in ander woorde, ek het die donker kleur bo oor daai hierdie verf wat hierso was, het ek gesit. Wat ek agtergekom het wat lekker werk met bome, is mos lekker grof. So voordat hierdie gom heeltemal droog is, het ek met 'n kwassie of met 'n stokkie sommer net so gedruk druk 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 druk, laat hy vir hom 'n grove tekstuur ook gee. Dan het ek bietjie nog ekstra donker stukkies ingesit en ek het die vroutjie gaan verf, ek het die blaartjies geverf. Ek het eers natuurlik die vroutjie geteken sodat ek weet waar ek haar wil verf. Haar ingeverf. En toe het ek die gom doppietjie een gedoen, hierso sal jy sien, so ek het die verf ingesit in die gom en dan het ek mos vir jou gesê, ek het gesien, daai is bietjie donker, so toe het ek maar net daar weer swart ingeverf. En toe op die ou end, toe dit droog was, het ek met die ligter gedeelte bo oor gegaan en ek het selfs hierso ook nog bietjie van dit ingesit en daar so is my kunswerkie. Goed. So, daar is nie reg of verkeerd, onthou, dis lekker eksperimenteer met verf, gaan speel 'n bietjie. Op die ouwe sal jy sien, ek sien amper nie is die boring gedeelte nie, want ek het meestal ander kleure bo oor het geverf. So, jy hoef nie al die tegnieke wat ons vir jou gewys het te gebruik nie, jy kan ander ook gebruik, jy kan verf spatsels hier insit, dit is jou keuse. Ok, so bewaar jou kunswerk, hou totdat die kunstonderwyser weer sien, so as jy vir my sien of jy vir taljaar weer sien, dan gee jy dit in. As jy nie happy is met jou prentjie nie, as jy skool begin, kan jy weer enetjie doen en ek sal vir jou papier ook gee as jy nie papier het nie, ek sal vir jou verf ook gee as jy nie verf het nie en ek sal vir jou houtlijm ook gee, al daai goedjies. OK. Dan, as jy dit nou gedoen het en jy is happy met hom, stuur 'n fotootjie vir my, maak soos wat ek hierso gemaak het, dit is, sit dit sommer op PowerPoint of iets en stuur dit vir my en dan kan ek 'n oulike lesiekie of 'n oulike slide show wys vir die res van die graad 8 van julle kunswerke. Veilig wees, ons sien julle weer. Ek wil net gou sê. Bye bye.